Risikobestuur is die proses om potensiële bedreigings vir 'n organisasie te identifiseer, te assesseer en te beheer. Dit is daarop gemik om die impak van risiko's op besigheidsdoelwitte te minimaliseer. Betrek assessering van verskeie risiko's wat 'n impak op sakebedrywighede kan hê, van finansiële tot reputasierisiko's. Poog om voorkomende en korrektiewe maatreëls te implementeer om bates en hulpbronne te beskerm. Fokus op die vermindering van risiko's om organisatoriese veerkragtigheid en volhoubaarheid te ondersteun. Omvat beide proaktiewe beplanning en reaktiewe reaksies op opkomende bedreigings. Gebruik sistematiese raamwerke en gereedskap om risiko te analiseer en te prioritiseer. Vereis gereelde monitering en hersiening om aan te pas by veranderende omstandighede en opkomende risiko's. Risikobestuur is noodsaaklik om 'n organisasie teen potensiële bedreigings te beskerm en langtermynstabiliteit te verseker. Deur 'n gestruktureerde benadering te implementeer, kan besighede risiko's effektief aanspreek en hul doelwitte met vertroue nastreef.